Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek luister na 'n man wat op 'n stadium in een van die kerke waar ons betrokke was staan, en as hierdie man praat, dan luister almal. En hy praat met autoriteit en hy praat met gesag, en ek besef hierdie man het definitief iets binne in hom wat ek graag ook sal wil hê. En terwyl ek luister na hom, dan is dit altyd, jy word gemotiveer hierdeur in dit wat hy sê, en dis opbouend. En een dag, terwyl ek by die verkeersdepartement staan, sien ek hierdie man, ek sien hom op 'n afstand, en hy staan voor die kassier, en die volgende is daar 'n woordewisseling. En hierdie man praat tale soos jy nie kan glo nie. En hierdie man is luidrigtig en hy dreig, en is presies die teenoorgestelde van dit wat ek in die kerk gesien het. En ek vra myself die vraag, bitter en soet water kan nie by dieselfde fontein uitkom nie. Jy kan nie bitter water kry by 'n soet fontein of soet water by 'n bitter fontein nie. Met ander woorde, dit wat by ons mond uitkom, is dit bitter, is dit soet? En as Jesus in ons is en hy is deel van jou lewe, is dit mos nou net soet wat tevoorskyn kan kom. Waar kom hierdie bitterheid vandaan? My vriend, ons moet seker maak ten alle tye dat die soet Jesus tevoorskyn kom en dat die bitterheid in ons lewe nie meer saak maak nie, en dat die bitterheid in ons lewe nie meer tevoorskyn kom nie. Sien, want as jy Jesus ingenooi het, dan leef hy in jou. Jy leef nie meer nie, maar Christus leef in jou. En ek wil vir u vandag bemoedig, maak seker, kies jou woorde, praat mooi, moenie bitter tevoorskyn bring nie, want dit pas nie by 'n kind van God nie. Herlewingsgroete.